Goeiemorgen. Het is nu 20 april 2026. Dat is nog niet een aanvaring. Dat is maar net, net mijn ziening van wat ik nog jullie wil vertellen. En dit gaat in oor, dit net ik net veel gauw sê, dit gaat in oor kort berichtje wat Reginald 9267. Hij functioneert onder de naam Reginald 9267. Hij heeft nu iets gezegd, hij doet nog niet slecht aan wie bedoel, hij bedoelt goed. En ik wil maar net veel een beetje op dat dit mijn mening van die zaak. Hij zei, bij daar was al, gaat die ouders van de comedy werken, het is maandag. Ook hij zei niet wat de kerk is. Hij praat over die algemeen, hij zei, dan gaat die ouders kerk toe. Maak die ma, of die ma het koos gemaakt, of die kinderen, die oudste dochter, of wie even het koos gemaakt van die kinderen. En dan zei hij, maar voor die kinders, kijk die oudste nog zo, kijk die skip koos en geef allemaal koos en zorg, als het menu paas, het was weg. Het zijn die oond of in die microwave klaar, right? Nou wat hij zei, nou is die ouders terugkomen vandaan en slaap die kinders. En dan, morgenochtend gaan die ouders werk toe, dan weet je, die kinders slapen nog steeds. Maar gaat werk, die pa gaat werk toe. Wanneer die kerk komt, ze hebben dezelfde story, woensdag is dezelfde story, donderdag is dezelfde story, vrijdag is dezelfde story, zaterdag gaan die maar door toe. En dan, het was goed, dat klaar gaat ze door toe, en ze klaar door toe, gaan ze moeg. Zondag is dan weer kerk. So dat wil zeggen, daar wordt in het tijd besteed aan die kinders. Dat wil zeggen, daar is niet bij je ouder en kind communicatie nie verstaan. Right? Dat is nou sy story. Hij zei, hij die probleem maar nie, hij sê, jy val niemand aan nie, hy noem het maar net. En dit is wat hy wil sê, dat die kinders, dat hy samen zijn van die ouder en die kind, sien, hy grense word al breed verstaan, al breed beskryf. En so die kind kry nie genoeg aandag van ouers af, en so eenmiddag dan verval die kind. Miskien in, hy sê nie dit nie, maar dat wat ek nou by sit, dan verval die kind mis voorbeeld nou aan een verkeerde vriendenkringen en bestaan je misschien, dat kan leiden tot dwelms en drugs en even ook al. Dat is het geval, hij is dit bekommerd. Right, Reginald, wat ik nu veel te zeggen is dat nou mijn ziening is die zaak. Ik ga dezelfde story zien, dan ga ik herhalen, maar op mijn manier. Als ik nu vat die kerk, ik ga nog een keer zien, jullie weten allemaal van wie ik praat, jullie weten waar, jullie weten allemaal bij wat de kerk ik aan behoor. So ik ga nog op dat uitbrengen, en morgen is het weer zaak van kerken. Nou wat ik niet voor oor die algemeen wil sê. Kijk, als ik nog kijk aan ons kerk, wat ik aan me hoor. Dat is maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag. Die ouders kom niet zo laat in die kerk, dat daar niet tijd is voor die ouder en die kind om te communiceren. Jetzt sê, ik praat niet specifiek van die ouders dat werk, ik praat van die wat niet werken. So, daar is nog steeds tijd voor die ouder en die kind om te communiceren. Baie keer gaan die ouers kerk toe, als saans, gaat veld toe, of ons gaan brood bring toe, of ons gaan bediening toe. We staan op bijvoorbeeld de enige vergadering wat in die gang is, maar daar is nog steeds tijd om te communiceren. So daar is die een gap, die gaping wat uit groter wordt, is die oude kind die daar nog eindelijk is een meer close in die relationship wat eindelijk is die oude kind is van hoekom, hulle is gedurende in mekaar se geselskap. Op een mate kan ik zeggen, die kind is in half verveeld, want hij is te veel niet in die ouders zijn gezicht. Op een mate. Hij is verveeld al, maar hij blijft, als hij kijkt in die ma en die pa zijn gezicht vast hoor. Hij zoekt een beetje weg om kan, dus hij wil ontsnappen. Maar hij zoekt ook zijn vervaardigd kwijt. Nou, in die andere story is het wat ik nou verder ga op die story. Als die ouder en die kind nou, ja, dat is nu Oostkerkse regulaties. Daar is een sekere tijd van die maand en van die weke, waar daar een sekere tijd is waar die ouder en die kind met elkaar komen. Ons maak, daar is studietijden. Daar is tijd wat ons met elkaar komen om met elkaar te kon gesels. Misschien één aand in een week of zo. Dan kom die kind en die ouders met elkaar, al die gezinnen komen bij elkaar. Voor die specifieke aand praat ons over mijn gevoel, hoe ik dingen zien, ervaren is. Je het sê, ik voel ongelukkig oor dit en ik voel ongelukkig oor die.
En dan kry ek kans om dit met my ouers te bespreek. Daar is nie so 'n ding van, daar is nie tyd nie. Daar is nie so 'n ding van, ek is moeg, ek kan nie na julle luister nie, want dit is spesifiek daar gestel. Luister my mooi, die apostel, baie sê mos die apostels is dood. Dit is spesifiek deur die apostel laat daar gestel, dat ons met mekaar moet kom, ons met ons kinders te kan kommunikeer, sodat daar 'n noue verband tussen ouer en kind kan wees. Sodat daar nie meer 'n wegdrywigheid is van ouer as van kind af, of kind na ouer, dat moet weet die hart van die vader moet kom na die hart van die kind toe, en die hart van die kind moet kom na die hart van die vader toe. En dit wat beteken, die hart van die vader is die pa, en is die ma. Dat word wel gesê van die vader, maar die Bybel, die betekenis van dit sê eintlik dat die ouer, die ma en die pa. En ook kry die kind genoeg kans om sy ma te konfereer, maak soek 'n paar tekkies, ma my skoene stikken, ma my blouse het geskeur, ma my rok is te kort, ek soek 'n langer skirt, want jy sê dra die kinders kort skirtjies wat, hulle sê ag, anker nie by waar jy oor dra nou tyds onderin. So, hulle gaan my kort skirtjies skool toe, dit sit voor die klas en baan toe nou mense kyk, ek kan nie in die dak kyk om die kinders gesels. En nou is dit tyd om die dinge te bespreek. Staan dat die ouers die gedoen kan aanraak en jy kan sê, laat jou lang skirt langer, of wat jy ook al. Nie ander kinders dobo nie, dus so ek jou opvoed, dit is ons Jerusalem, en hier word dinge gedoen, volgens hier in die kring gedoen word, is dit waar die lyn getrek word. Daar in die huis is nie van, onthou mense, in die huis is nie van demokratiese reg nie. Jy het jou reg, maar dit is die ouerlike pligte wat daar oorneem, maar die is die demokratie, die ouerlike pligte, en dat is, so daar is so 'n ding van, die ouer en die kind, jy kan nie kans sien, die kind slaap, jy het tyd vir slaap, jy slaap, jy staan opstaan, en môre gaan die ouers weer toe gaan, of wat, as die kind wakker, of die kind slaap, of maar hulle sien mekaar, en as elke dag is daar tyd om mekaar te konfereer. So, iemand wat vir my sê, hy het tyd om sy kind te gesê, as gevolg van dit is lieg. Dit is 'n blote leuen, daar is so 'n storie, want daar is oor genoeg tyd tussen ouer en kind. Daar is nog baie ander wat jy kan betel, ek nog dit vir uitbrei nie. Ek wil met julle sê, dit is die storie staan. En dit is by ons kerk so kan gebeur, kan by jou kerk ook so gebeur. Dit is waarvoor die geestelike leiers is, om die dinge reg te maak tussen die ouers en die kinders. En dit is maar so glo ons glo, of mense glo mos, dit gaan hemel toe eendag, en so nou, as daar eendag hemel toe gegaan wil word, of hy nou bo in die lug is, en wat is die hemel wat ons hier saam bly, die huis in, die toestand, as ons wat die is, dan gaan daar, die toestand, die hemelike toestand wat daar gaan wees, gaan daar spesifiek genoeg tyd ingesit word, dat daar 'n goeie kommunikasie tussen die ouer en die kind is, en dit gaan maak dat die kind môre bo uit gaan kom, want daar is tyd, die ouer maak tyd vir die kind. Die kind wil nie wegskram om by sy vriende na te gaan nie, hy wil by sy ouers wees, want hy kan met sy ma praat as hy wil, of hy kan met sy pa praat as haar tyd is. Nou nie, tyd is nie, maar hy kan met die pa praat, of hy kan die ma praat, want jou beste vriende wat jy kan afpak, is jou ma en jou pa. 'n Mooi dag vir julle verder, man. Ons gaan weer verder as jaar, nee.